Episode 13. Die spieël van geloof. Ek het lank gedink geloof is iets wat jy wys. Hoe sterk jy bly, hoe hard jy bid, hoe mooi jy glo. Maar toe God my breek, het ek besef. Geloof wys nie altyd vorentoe nie. Soms kyk dit terug. Nie om te bly nie, maar om te sien hoe ver jy al gekom het. Elke traan wat jy gedink het was verniet, het jou eintlik gewas. Elke val was net voorbereiding, verstaan. Ek kyk nou anders in die spieël, nie om te oordeel nie, maar om te erken. Dis nie ek wat oorleef het nie, dis genade wat gebly het. Want ons almal wat met onbedekte gesig die heerlikheid van die Here aanskou, word verander na dieselfde beeld. Ek het besef, geloof is nie net vertroue in God nie, dis ook aanvaarding van sy tyd. Selfs wanneer ek dink hy is stil, werk hy steeds. Nie in my hande nie, in my hart. Elke dag kyk ek nou in die spieël en sê sag, ek sien U, in my oë, in my asem, in my vrede. En dis hoe ek weet, die beeld is herstel. Dis vreemd hoe geloof jou terug laat kyk, net om te wys jy is klaar verander. Wanneer laas het jy in die spieël gekyk en God se werk in jou raak gesien?